Op die kronkelpad van my lewe by Bethlehem Voortrekker Hoërskool het elke onderwyser 'n duidelike indruk op my siel gelos. Soos riviere wat oor dorre lande vloei, het hul die droogte van my bestaan bevolg. Dit was nie net op die sportveld of in die klaskamer nie, maar ook in die kruks van my menswees. Hulle was waardevolle rigtingaanwysers op my reis na die bestemming wat die Here vir my beskik het. Die onderwysers by Voortrekker het my lewe verander, deel ondersteunende invloed wat my gehelp het om my bestemming te bereik. En wanneer ons nie werk nie, droom ons saam en raak ons nostalgies oor al die gisters. Want as jou skool jou huis word, is dit wanneer jy gees sonder rede. Is dit waar jy gesluip word, sonder wete, in 'n ongelooflike unieke en besonderse mens. Die herinneringe op Voortrekker se stoep strek baie verder as net 'n skooltas vol boeke. Maar jarelange vriendskappe word gevorm, kameraadskap omgehard en die trots vir die skool wat na jare steeds sal voorleef. Waar die Voortrekker fakkel jou toekoms verlig. Nonsibi Setbatrio. BVHS is a building which has four walls with tomorrow inside. It's not about the destination, it's about the journey. Voortrekker se Astro is nie net 'n veld nie. Dit is 'n geleentheid vir my om 'n unieke storie te deel en my grense te verken. Elke dag 'n nuwe bladsy in my lewensboek. When I swim with my heart, I am no longer in the water. I am flying. You've only got three choices. Give up, give in, or give it all. With each race, each game, I'm reminded of the pride Voortrekker brings to my soul. The real beauty of cricket lies in the battles we fight on the field, the friendships we make off the field, and the memories we create together. Hierdie reis is meer as net rugby. Dit is 'n ontdekking van my eie menswees en die vervulling van my drome. Tennis captivated my heart with its relentless challenges, instilled resilience and the forging of lifelong friendships. It transformed my life with passion, growth and purpose. Die plattelandse stilte omvou my soos 'n sagte kombers terwyl ek my weg vind na my nuwe skool. 'n Oase van kennis en afwagting. My voete stap met vasberadenheid. Elke tree 'n belofte aan die pad vorentoe. By Voortrekker veg ons op die sportveld, in die klaskamer, op die verhoog en in die koshuis vir elke kind se droom. We believe in the power of unity. Starting together, growing together and succeeding together. Our commitment to excellence ensures that we achieve nothing less than perfection.